Aan die nuus vanaand, die woorde Sia Sia weer galm in die strate van Gauteng tydens die begin van die seevierende Springbokke se oorwinningstoer. Besnoeiings, ja, maar hoe gaan die regering se besuinigingsmaatreëls daaruit sien? En 'n hedendaagse Indiese cricketgroote ewenaar byna een van die legendariese Sachin Tendulkar se vele rekords. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans. Die voormalige wêreldkampioen, die Springbokke, het hulle vreugde, trots en die gesogte Webb Ellis beker vandag met ondersteuners in Pretoria, Soweto en Johannesburg gedeel. Die bokke gaan in die volgende 4 dae 4 stede besoek. Hulle oorwinningstoer het vandag in die Jacaranda-stad begin. Dit was 'n see van groen en goud toe die bokgroep hulle oorwinningstoer in Gauteng afgeskop het. Na 'n ontmoeting met president Cyril Ramaphosa by die Uniegebou, het die bokke hulle aandag gerig op duisende ondersteuners in die strate. Die bokke het onder andere ook 'n draai gemaak by die Loftus Versveld Stadion in Pretoria en Bank City in die Johannesburgse middestad. Hulle het ook vinnig by Help Mekaar College ingeloer, waar verskeie rugbyballe en hemde geteken is. Die bokke is deurgaans toegejuig. Bokondersteuners het elkeen sy eie gunsteling. Ek soek Jason Kobbie se handtekening. Ek's baie excited. En Damien Willem se ook. Sia! I'm going for Sia! Andre Pollard, definitely. Yes, man. 50 keer! Ek speel nommer 2. Boggie Bomonambi, jy's myne. Ondanks uiteenlopende menings oor gunstelinge, is bokondersteuners dit eens. Die wêreldkampioen het dit weer reg gekry om die land te verenig. The rugby is just the number one. It brings every single person together, irrespective of color, race, religion and everything. We put our differences aside and we come together as one. Ek verwonderlik. Ek is so baie trots op hulle. Hulle is baie amazing. Ons was op ons stene wees, maar hulle het deurgetrek en ons gewys BMT dat hulle kan dit doen en dis hoekom hulle world champions is. Ek wil vir julle almal sê baie dankie manne. Julle het julle alles gegee. Baie dankie. Ons is verskriklik lief vir julle. Vir die bokke se hulpafrigter Mzwandile Stiek beteken dit dat die groep in sy doelwitte geslaag het. Dit het gegaan oor meer as net die wêreldkroon. 62 million South Africans. They boost us. Even through tough times, we still come out as the best and we do everything in our part to make sure that we represent our people. And it's more than us, it's not about us. So we don't want people to make it about us, me as Mzwandile Stick. We must understand one thing. If we can unite like this as a country, then we can make the world a better place. Die Gauteng deel van die seegetoer het in Soweto se Willakazi-straat en die FNB stadion ten einde geloop. Die toer gaan egter môre in Kaapstad voort. Daarna wag Durban Saterdag en Oos-London Sondag. Liesel Olivier, SABC Nuus. President Cyril Ramaphosa het die Springbokke vroeër geloof vir hulle rol in die bevordering van eenheid in die land. You have united the people of South Africa. The words Ama Boko Boko, Go Boke, are being shouted from rooftops by black, white, young and old, urban and rural dwellers in all our national languages, including the most recent national language, the sign language. Over the past 8 weeks, this country has been a sea of gold and green. People who haven't even followed rugby before or been interested in the game are now talking with confidence about scrums, about rucks, about drop kicks, about tries, even when they don't know what they're talking about. You have energized our people in a way not seen in a long time.
It has reminded us that even amidst our many challenges, there is always room for optimism and hope. I have said before that we do not make light of the challenges that our country faces. We certainly do not imagine that a sporting victory can and will wish them away. Diegene wat betrek is by die Life Esidimeni tragedie wag om te hoor wat regter Manoa Tefo beslis oor 'n lot. Slotbetoe is afgehandel by die geregtelike ondersoek na die saak in die Noord-Gautengse Hooggeregshof. 144 geestesgesondheidspasiënte is dood toe hulle in 2016 oorgeplaas is van Life Esidimeni geriewe na 'n aantal ontoegeruste en ongelisensieerde nie-regeringsorganisasies. Talle van die slagoffers is dood weens verwaarlosing, ondervoeding en ontwatering. Die Gautengse Gesondheidsdepartement het voor die oorplasing die Esidimeni kontrak opgehef. Burgerregteorganisasies vra dat die gesondheids-LER en hoof van moord of strafbare manslag aangekla word. En nou dat die buiteland, storm Ciaran het die noorde van Europa verwoed getref en met sterk wind en reën gepaard gegaan. Een persoon is in Frankryk dood en lughawens en skole moes sluit en trein- en veerbootdienste gestaak word. 'n Vragmotorbestuurder is in Parys dood toe 'n boom op hom geval het. Sowat 1,2 miljoen huishoudings is sonder elektrisiteit gelaat. Die storm het met wind van tot 207 km/h gepaard gegaan en 20 meter hoë duinings is aan die kus aangemeld. Dele van Brittanje is ook erg deur die storm getref, veral Engeland en Wales. In Uganda het die weermag bevestig dat hy 6 lede van 'n militante groep wat met ISIS verbind word om die lewe gebring het. Die mans wat aan die geallieerde demokratiese mag behoort, het 'n Suid-Afrikaanse vrou, Celia Balo, en haar Britse man David vermoor op hulle witbrood in die Koningin Elizabeth Nasionale Park. Die weermag sê verder hy het die groep se bevelvoerder, bekend as Ndlovu, in hegtenis geneem. In 'n videoverklaring sê die weermag hulle is al sedert die aanval op die toeriste verlede maand op Ndlovu se spoor. Die Australiese polisie het 'n 49-jarige vrou in hegtenis geneem na die dood van 3 mense wat giftige sampioene geëet het. 'n 4de persoon is in September uit die hospitaal ontslaan. Don Patterson, sy vrou Gail en haar suster Heather Wilkinson en haar man Ian het op 29 Julie by die vrou middagete geëet. Al 4 gaste het siek geword. Ian Wilkinson het oorleef en is in September uit die hospitaal ontslaan. Die polisie het snuffelhonde ingespan om die vrou se huis te deursoek. Die vrou wat self siek geword het, het die voorval oorleef. Sy is nog nie aangekla nie. 'n Gebou en voertuig het aan die brand geslaan in vuurpylaanvalle op Kiryat Shmona in die noorde van Israel. Die Israeliese weermag beweer die vuurpyle is uit die suide van Libanon afgevuur. Intussen sê 'n woordvoerder van die Verenigde Nasies se Kinderfonds, UNICEF, kinders word die swaarste getref in die konflik tussen Israel en Hamas. Volgens die organisasie is minstens 3500 kinders dood en 6800 beseer sedert Hamas se aanval op 7 Oktober. Volgens UNICEF word kinders in die spervuur se fisieke gesondheid bedreig, maar ook hulle geestestoestand. We're talking about children witnessing their parents, their families, their sisters and brothers being killed in front of them, their houses, their communities disappearing in a split second. This has a big toll on their emotional, psychological, and mental health and well-being. So these scars can last a lifetime, and it's really important to safeguard them and give them the protection that they need. That's why in the lack of ceasefire, it's really important to uphold international humanitarian law. UNICEF sê die hulp wat Gaza-inwoners bereik is onvoldoende. Some aid is coming in, but it's not enough for the children of Gaza and for the needs. It's just a drop in the ocean of massive and immediate needs that the children and their families have now in the Gaza Strip. Mainly, water is scarce, clean water, and so many families are faced with no choice but to provide
unclean water, salt water to the children. And we've heard that firsthand from our colleagues in the Gaza Strip. Intussen het Israel beeldmateriaal uitgereik van grondaanvalle in Gaza. Dit toon lugaanvalle, tankbewegings en soldate. 'n Opeenhoping van ambulanse het voorgekom by die Rafah grenspos tussen Egipte en Gaza op die tweede dag sedert die grenspos se oopstelling. Tientalle Gaza-inwoners met ernstige beserings het gister saam met honderde buitelanders en mense met dubbel burgerskap die grens oorgesteek na Egipte. Die Israeliese weermag sê hy is op 'n gereedheidsgrondslag by die land se grens met Libanon. Hezbollah voer aan dat hy 'n Israeliese aanvalshommeltuig met lugafweerartillerie oor Suid-Libanon neergeskiet het. Israel ontken die bewering en sê sy lugvaartuig is nie beskadig nie. Hezbollah, wat steun geniet van Iran, sê 50 van sy vegters is dood in botsings met Israel. Late Edition covers news from across the country and further afield, reflecting the events of the day while keeping you abreast with the latest news. Led by anchors who guide viewers through triumphs and tragedies alike. Late Edition from 9 p.m. until midnight every night. Ons gaan voort met die bulletin. Oppositiepartye bly bekommerd oor die regering se kostebesparingsmaatreëls en hoe dit dienslewering in die land gaan raak. Tydens 'n mediumtermyn begrotingstoespraak gister het Finansiesminister Eno Godongwana uitgestippel hoe die begrotingsbesnoeiingsdepartemente gaan beïnvloed. Die DA soek spesifieke besonderhede en versekering van president Cyril Ramaphosa dat die kortings nie prioritisering gaan kortwiek nie. Die president het vandag vrae in die parlement beantwoord. President Ramaphosa sê hy en sy ministers is gereeld in gesprekvoering oor die beste manier om die land se geld aan te wend. Discussions that I and the Deputy President have with the ministers on an ongoing basis are focused on how the programs as well as the activities undertaken by various government departments advance economic growth. They also advance social development and service delivery and focus on the priorities that have been set to be achieved. Hy is ook gevra oor belastingverhogings. Will you raise taxes in the February budget next year? I would like the leader of the opposition to be present next year in February in the House when the Minister of Finance presents his budget. Then he will hear whether that will happen or not. Ramaphosa het die versekering gegee dat die regering verbind bly tot die verbetering van gehalte dienste aan Suid-Afrikaners. Hy het ook gepraat oor die hoë getal buitelanders wat van ander dele op die vasteland na die land migreer en sê die uitvoerende gesag gee aandag daaraan. And our country has always been welcoming to people who are from outside the borders of South Africa. And we have often said that we would like this, yes, to be a home, because South Africa in the end belongs to all who live in it, but they must be legally here. And that's precisely what we are going to be focusing attention on going forward from a legislative as well as from regulatory and executive point of view. Die president is ook gepols oor die omvang van geslagsgeweld en waarom dit bly toeneem. We have embarked on several strategies to end violence against women. Critical among these is the work underway to improve the response of the criminal justice system to gender-based violence, with a focus on the more effective law enforcement, better training for our police officers, and the streamlined legal processes that we have put in place.
Ramaphosa vra die mans van Suid-Afrika om na hulle rol in die samelewing te kyk en sê die groot getal afwesige paas in die land is 'n resep vir die ontstaan van sosio-ekonomiese ewels. Een van die 7 leerlinge van die laerskool in Kakileko in Reeston in Oos-London is in 'n bedenklike toestand in 'n hospitaal nadat die leerlinge kos wat verval het van 'n spaza-winkel geëet het. Volgens die Oos-Kaapse Departement van Gesondheid ly die leerling aan asemnood. Die voorval het inwoners warm onder die kraag. Daar heers landwyd toenemende kommer oor kleinhandelaars wat produkte verkoop wat verval het. Die gemeenskap is woedend. Wetstoepassingsowerhede het ingegryp deur inspeksies by verskeie winkels te doen. Verdagtes is in hegtenis geneem en beslag is gelê op verskeie goedere. Die voorval het klasse by die skool ontwrig. We've noticed that some learners were also sick, they got sick, and it increased the number of learners who were sick at school. 5 learners were also rushed to Mpilweni Hospital. And the situation affected our daily activity at school, and more especially this time of the year. So we need parents, or we are requesting parents, to prepare lunches for their learners and to monitor the spaza shop that is nearby our area. When I'm coming here, when I'm arrived here, I saw lots of community area members. They are crying, and also when I'm coming straight to the staff room, I saw lots of children are lying down and crying. Die departement sê al hoe meer mense wat kos by die winkels koop, word siek. The fact that this issue is beginning to mushroom from various parts of the province is of a grave concern. We are working with relevant municipalities and officials to ensure that we put a stop to it. We manage it very well. We start by managing the patients that get admitted in hospital. Today alone, we've got to close to 80 children that have been admitted in 2 health facilities, with one of them reportedly in a serious condition. Gemeenskappe word gevra om waaksaam te wees en nie kos te koop waarvan die vervaldatum verstryk het nie. 'n Organisasie wat ondersteuning aan mishandelde vroue bied, sê hulle kan reeds die resultate sien van voortgesette samewerking met die polisie oor geslagsgebaseerde geweld. Inwoners, die polisie, nie-regeringsorganisasies en die godsdienstige gemeenskap het vandag in die strate van Galeshewe, Kimberley betoog om bewustheid te skep. Geslagsgeweld is tot 'n pandemie verklaar en die statistieke wys dit. Elke 3 minute is daar 'n saak wat aangemeld word aan die polisie en dit is net die sake wat ons ken van. Daar is ander sake wat nie gerapporteer word nie. Maar soos ek sê, dit is baie groot. Nie-regeringsorganisasies wat saam met die polisie werk, sê hoewel die getalle hoog bly, is hulle optimisties dat die gehalte van polisiewerk verbeter het. Die publiek kla gereeld oor polisiebeamptes wat nie GBW-sake registreer nie. Dit het baie verbeter want ons het alhoewel die sake nog daar is op 'n daglikse basis, maar ons het meer sake waar ons justice kry, ons het meer sake waar die Justice Department vir ons die uitslag gee wat ons regtig nodig het. So ek kan sê dat dit het verbeter, dit het baie verbeter en ons is baie dankbaar daaroor. We are going around having campaigns with communities, empowering them to report, because the other thing that is a problem with gender-based violence is not reported. And the reason behind that, most of the time the perpetrator is known, is a breadwinner, is a person, a prominent person, or a person that is close to the family. Met die veldtog van 16 dae teen geslagsgebaseerde geweld wat op hande is, hoop aktiviste en amptenare om houdings en denkwyses oor geslagsgeweld te verander en tasbare veranderings te bring in die lewens van slagoffers. Ulrich Hendricks, SABC Nuus, Kimberley, Noord-Kaap. En nou 'n kort oorsig van die dag se markaanwysers.
En op die JSE-termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember gedaal. Witmielies kos R3.871 per ton, wat R16 minder is. Koring se prys is R76 laer of R5.856 per ton. Die prys van sonneblom is R9.100, oftewel R160 per ton minder, en soja kos R9.257 per ton, wat R52 minder is. India het amptelik sy plek in die halfeindronde van die cricket wêreldbeker toernooi verseker nadat hy Sri Lanka met 'n allemintige oorwinning in Mumbai, Indië geklop het. Die tuisspan het met 302 lopies gewen nadat hy eerste gekolf en 357 vir 8 aangeteken het. Sri Lanka is toe vir slegs 55 uitgebal. Ons golfbeurt is verstreke. Tot môre om 6:30 dan en net hier op SABC 2. Totsiens. Goeienaand en baie welkom. Die weervooruitsigte is as volg. Wat vandag aanbetref bewolkte toestande kan verwag word in die grootste gedeelte van die land met 'n 30% kans van reën wat verwag word in die grootste gedeelte van KwaZulu-Natal asook in die westelike dele van die Noord-Kaap. Dan kyk ons na môre, 'n 80% kans van reën kan verwag word in dele van die Oos-Kaap met 'n 60% kans van reën wat strek van die grootste deel van Noord-Kaap oor tot in die Oos-Kaap en dele van die Wes-Kaap. Versprei tot wyd verspreide buie kan ook verwag word. Oggendmiskole kan verwag word langs in die aangrensende binneland van die Ooskus. Stormsterk wind kan ook verwag word kuslangs. Daar is 'n weerwak uitgereik vir môre vir ewige donderbuie. Dit strek van die grootste gedeelte van die Noord-Kaap oor tot in die Oos-Kaap en die oostelike dele van die Wes-Kaap, asook brandgevaar in dele van die Noord-Kaap. Dan ons minimum en maksimum temperature. 'n Koeldag kan verwag word in Gauteng. Die maksimum vir Pretoria daar is 26, asook vir Bronkhortspruit. Johannesburg se maksimum is 25. Dan in Limpopo gedeeltelik bewolk tot bewolk, ander koel tot warm. Bella se 30 sou se maksimum eerder is 30 en Messina bereik 'n maksimum van 27. Dan beweeg ons na Mpumalanga, gedeeltelik bewolk tot bewolk, ander koel tot warm. Skukuza se maksimum is 27, Standerton se minimum is 10 met 'n maksimum van 26. Kuslangs 'n reënerige dag kan verwag word in dele van hierdie provinsie. Ladysmith se maksimum daar is 29, Vryheid 'n minimum van 12 en 'n maksimum van en 'n 27. In die Oos-Kaap verspreid vir beide kan verwag word in die oostelike dele van hierdie provinsie, anders is warm. Gravering se maksimum is 35, Gebegat 'n minimum van 16 en 'n maksimum van 26. In die Wes-Kaap gedeeltelik bewolk tot bewolk en reën kan verwag word in Beaufort Wes, anders is koel tot warm. Die maksimum vir Beaufort Wes daar is 34, Kaapstad se minimum is 15 met 'n maksimum van 22. In die Noord-Kaap 'n lekker warme dag kan verwag word. Appington se maksimum is 33, anders kan wyd verspreide buie verwag word. Die Aarde 'n maksimum van